Goeiedag almal en welkom by die Vlam van Vreugde podcast. Nou ek sê dankie aan Koning Jesus vir hierdie nuwe mic wat ek het en dis die eerste keer dat ek nou record met hom. So ek hoop dit klink oukei. Prys die Here. Soos wat ek dink aan wat die Here vir ons doen, het ek net regtig gedink om hierdie video te record. Weet jy wat die Here alles vir jou doen? Dis die vraag wat ek vir elkeen van julle vra vanaand. Weet jy werklik wat die Here vir jou doen? Want ek dink vir myself, ek en jy kan miskien lees. Daar's mense daar buite wie nie kan lees nie. En jy kla oor nonsens. Daar's mense daar buite wie kos soek, maar jy kla oor nonsens terwyl jy 'n groot bord kos op jou tafel het. Sis man, sis. Dis tyd dat ons na die Here toe draai en vir die Here Jesus regtig dankie sê vir alles wat ons het. Besef bietjie. Dink bietjie. Wat het jy in jou lewe wat jy vir die Here kan dankie sê? En sê dankie vir die Here Jesus. OK, doen beter.